Daai tye waar hy man my so geslaan het, ja, daar was tye gewees. Dan trap hy man met sy boetste op my kop. Dan slaat hy man vir my. Pimpel en pers. Dan sit hy my ma, sit hy uit. Hy sluit die deur van binne af. En my oupa is vandag dood en my oupa is al baie trots gewees het van die feit wat ek Waar jy is. waar ek vandag is. True. En is net die Here. As ek so kyk, dan sien ek ek moes deur die pyne gaan om miskien vir iemand daar buite te sê, is nooit te laat nie. Staan op en word verlig uit jou omstandighede wat jy deur gegaan het. Jy hoef nie te bly waar jy deur gekom het nie. Soms net dan bly lê ons maar want die pyn is te erg. My pyn is baie seer. Maar as ek op TikTok kom of ek maak video's, dan sien almal my net, au, zie. Maar hulle weet nie waar deur het zie gegaan nie. So ek wil vir iemand daar buite sê, moenie laat jou dinge wat jy deur gegaan het vir jou agterhou in die lewe nie. Jy kan miskien iemand se lewe daar buite verander nie. Of vir iemand daar buite sê, staan op, ruk jou reg. En